erediens. Ons glo dat hierdie saamwees van elkeen van ons ook tot seën sal wees. En dat waar ons die woord van die Here oopmaak, dat hy ons sal leer, sal onderrig ook uit sy woord uit vanoggend. Terwyl ons by mekaar is, kom ons raak stil voor die Here. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Want hy het die fondamente daarvan in die see gelê en het stewig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie se hande rein is en wie se hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal die Here seën ontvang en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die mense wat aan sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige. Hy is die magtige koning. Amen. Ek groet u dan ook vanoggend in die wonderlike naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Kom ons sing lied 530. Lied 530, baie mooi beskrywing van 1 Korintiërs 13. Praat ek mense engele tale, maar dit is net liefde nie, is my woorde hol simbole, klanke sonder melodie. Al kan ek die geheime uitlê, berge deur geloof versit, of al het ek al die kennis, sonder liefde is ek niks. Lied 530, kom ons sing al drie die strofes daarvan ook saam. Korintiërs 11 vers 2,
Kom ons lees dit saam. Ek waak oor julle met 'n ywer wat van God kom, want julle is soos 'n jong meisie wat ek aan een man toegesê as die bruid en wat ek vlekkeloos na hom wil bring. Die man is Christus. Paulus se woorde daar in 2 Korintiërs. En dan die Openbaring. Openbaring 22 vers 6 tot 21. Dit gaan oor die wederkoms van die Here Jesus Christus. Toe sê die engel vir my, hierdie woorde is betroubaar en waar. Die Here God wat sy gees aan die profete gee, het sy engel gestuur om vir sy dienaars te wys wat binnekort moet gebeur. Jesus sê toe, kyk, ek kom gou. Geseend is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Dit is ek, Johannes, wat dit alles gehoor en gesien het. Toe ek dit gehoor en gesien het, het ek voor die voete van die engel wat alles my vergewys het, op my knieën neergeval om hom te aanbid. Pas op, moenie, sê hy toe vir my. Ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges. Die profete en die wat die woorde van hierdie boek ter harte neem, aanbid God. Verder sê hy vir my, moenie die woorde van hierdie profetiese boek geheim hou nie, want die eindtyd is naby. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen. Wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen. En wie heilig is, moet heilig bly. Jesus sê toe weer, kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Geseend is die wat hulle klere was, sodat hulle reg kan hê op die toe op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. Buitekant is die dwaalleraars, die bedrieërs en die onsedelikes, die moordenaars en die afgodsdienaars en almal wat valsheid liefhet en doen. Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeente te betuig. Ek is die wortel, dit is die nakomeling van Dawid. Ek is die helder morester. Die gees en die bruid sê, kom. En elkeen wat dit hoor moet kom, moet sê, kom. En elkeen wat dors het moet kom, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Ek betuig aan almal wat die woorde van hierdie profetiese boek hoor. As iemand iets daaraan byvoeg, sal God vir hom die plaag byvoeg, waarvan in hierdie boek beskrywe is. En as iemand een van die woorde van hierdie profetiese boek wegneem, sal God sy deel aan die boom van die lewe en aan die heilige stad wegneem, waarvan in die boek beskrywe word. Hy wat alles getuig sê, ja, ek kom gou. Dan antwoord, amen, kom Here Jesus Christus. Die genade van die Here Jesus Christus sal met almal wees. Ons skriflesing met hierdie twee gedeeltes. Die afgelope paar sondae het ons gekyk na die kerk. Wie en wat is die kerk? Wat is die identiteit van die kerk? Ons elkeen het 'n ID-dokument. Almal wat wel 'n ID kan kry in bo 16. As jy 'n ID het, het jy 'n geboortesertifikaat en dit sê vir ons presies wie en wat ons is. En nou het ons in die vorige sondag gekyk daarna dat ek en jy die kerk van die Here Jesus Christus is. Met ander woorde, ek en jy is die identiteitkaart. ID-boekie vir die Here Jesus Christus hier op aarde. Dat almal wat na my en na jou kyk, kan sien wie en wat Christus is, kan sien wie en wat die kerk van die Here Jesus Christus is. Wat God se bedoeling met die kerk was. Waarheen hy op pad is met die kerk. Ons as geroepenes, as volk en as liggaam van die Here Jesus Christus is kerk wat onlosmaaklik verbind is aan Christus. En die verhouding tussen Christus en kerk kan beskryf word en Paulus doen dit en die Openbaring, Johannes doen dit hier in Openbaring, kan beskryf word as 'n liefdesverhouding soos wat bestaan in 'n huwelik. Die bruid en die bruidegom. In 'n huwelik moet daar trouheid en kuisheid ook wees. En net so,
Net soos dit vir die huwelik geld hier op aarde, moet dit ook geld vir ons verhouding met die Here Jesus Christus. Moet daar ook in ons verhouding tussen kerk en Christus trouheid en kuisheid wees. Trouheid, getrou aan hom. Kuisheid, vlekkeloos. Sodat ons rein voor hom kan staan. Dat die Here nie 'n vinger na ons kan wys en sê, ja, maar kyk hoe het julle geleef. Kyk hoe het julle opgetree as kerk. Julle was nie aan my getrou nie. Niks in hierdie lewe mag hierdie verhouding, hierdie liefdesverhouding, wat bestaan tussen Christus en ons as sy kerk, verbreek nie. Niks mag inkom om dit te vernietig nie. Wat gaan inkom om dit te vernietig? Weer daai ou me, myself en I. Want baie keer is ek eerder getrou aan my, my gevoelens, my oortuigings, my interpretasie, my denke. Daardeur breek ons daardie volkome liefdesverhouding wat moet wees, daardie trouheid, daardie reinheid, daardie kuisheid wat moet wees tussen Christus en sy kerk, breek ons af. En ons maak die kerk ongeloofwaardig. Die kerk, ek en jy, moet haar liefde vir niemand anders gee nie. In 'n vreugdevolle verwagting moet die kerk ook uitsien na die dag van finale vereniging met die Here Jesus Christus. Met ander woorde, ons moet uitsien met blydskap en met ywer dat die wederkoms van die Here Jesus Christus. Ek en jy as kerk hier op aarde moet met ywer en entoesiasme werk van die wederkoms. En dit sê Paulus ook, dit sê die Openbaring is op hande. Ons weet nie wanneer nie. Maar ons moet leef asof dit net nou kan wees, môre kan wees, oormôre kan wees. So daardie ywer en liefde vir Christus moet ons uitleef en sigbaar maak. Want die kerk, as die bruid van Christus, moet sy heiligheid bewaar. Met ander woorde, ek en jy as die kerk van die Here Jesus Christus, en dit het ons 'n paar keer vir mekaar gesê, moet afgesonder wees vir Christus. Met ander woorde, ons primêre werk, ons job hier op aarde as kerk, is om getrou te bly aan die Here Jesus Christus. Dit wat hy vir ons vra, dit wat hy vir ons gegee het in sy woord. Daaraan moet ek en jy getrou bly. Daaraan moet ek en jy uitleef sodat ons rein en vlekkeloos voor hom kan kom staan. Maar die ongelukkigheid is dat daar geweldig baie dinge is wat hierdie reinheid en vlekkeloosheid belemmer. Wat dit skaad. Wat amper maak asof die kerk 'n buite-egtelike verhouding het. Dat ons nie meer getrou is aan Christus nie. En wat is dit? Paulus beskryf dit baie mooi in sy briewe. Openbaring sê dit ook vir ons. Daar's 'n geweldige hoeveelheid dwaalleraars, dwaalleers wat rondgaan. Allerlei dinge wat ons wegvat van die woord van God. Dinge wat ons doen, wat nie volgens die woord van God is nie. Ek wil vanoggend net so klein stukkie tussenin voeg hier, wat ek net so vinnig ietsie wil praat oor die vrug van die gees en die gawes van die gees. Want dit gee vir my en jou as kerk identiteit. Vrug van die gees, beskryf Paulus baie mooi, Galasiërs 5 vers 22, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Dis die vrug van die gees. En die vrug van die gees word ek en jy deelagtig daardie oomblik toe ek Jesus Christus aanvaar het as my persoonlike verlosser en saligmaker. Toe die Heilige Gees in my hart kom woon het. Toe ek die vrug gekry het. En my taak as gelowige is om daardie vrug te laat groei. Voeding te gee uit die woord uit. Uit gebed, Bybelstudie, kerkbywoning.
sodat daardie vrug in my hart kan groei, sodat dit sigbaar kan maak. Die vrug van die Gees, die gawes van die Gees is so klein bietjie iets anders. Dit is iets wat Christus 'n sekere taak of 'n sekere ding wat iemand kan doen vir 'n spesifieke tyd, vir 'n spesifieke situasie. Nie almal het dieselfde gawes nie. Elkeen van ons se gawes verskil. Maar die vrug van die Gees is in elkeen dieselfde. En wat is die doel van die vrug van die Gees en die gawes van die Gees? Om God te eer. As ons net vinnig kyk na die vrug van die Gees, as een van daardie vrugte ontbreek, dan word die liefdesverhouding tussen my en Christus verbreek of in gevaar gestel. As een van die vrugte ontbreek in die kerk en haar verhouding met Christus as bruid van Christus, dan word daardie verhouding in gevaar gestel. Dan is Christus nie meer my enigste en eerste prioriteit nie. Dan kan die bruid nie vlekkeloos en rein en heilig by haar bruidegom aankom nie. Jy het iets, of jy kan nie kies van watter lys of wat jy wil hê nie. Dis of een, of alles, of niks. Dis of alles, die hele vrug van die Gees, of niks. Hoe vaar ek en jy, as kerk van die Here Jesus Christus, as die bruid van Christus, leef ek en jy elke oomblik van die dag hierdie vrug uit? Dat ander dit kan sien. Dat mense kan sien dat ons die bruid van Christus is, rein, vlekkeloos en heilig voor Christus staan. Dat Christus ons enigste prioriteit is. Die vrug van die Gees word sigbaar in my verhouding met ander mense. Hoe ek leef met ander mense, hoe ek praat met ander mense, hoe ek dink oor ander mense, daar kom die vrug van die Gees na vore. Daar mag geen liefdesflirtasie wees met die wêreld, die sondige wêreld, met 'n instelling of 'n grootheid nie. Want die kerk, ek en jy, behoort nou al reeds ten volle vir ewig aan Christus. Daarom Openbaring 22 vers 17. Ons verwag, ons verlang na die spoedige koms van die bruidegom. Ons verlang na die wederkoms van Christus, sodat ons een met hom kan wees, by hom kan wees in sy almag, in sy grootheid. Dat ons jubelend die bruidegom tegemoet kan loop. Die reinheid van die kerk is vrug van die bruidegom van Christus, wat ons geroep het, ons afgesonder het vir hom, ons sy eiendom gemaak het, ons sy liggaam hier op aarde gemaak het. Maar die kerk het ook 'n verantwoordelikheid dat ek en jy nougesed moet wandel in die voetspore van die Here Jesus Christus. Hierdie beeld van die kerk en die bruid wil vir ons drie dinge sê. In die eerste plek, ek en jy as kerk, as bruid van die Here Jesus Christus, is eksklusief. Hierdie aard van die verhouding tussen Christus en sy gemeente, daardie eerste en tweede gebod, sê vir ons dat ons eksklusief aan Christus behoort, aan niks en niemand anders nie, dat my alles rondom Christus wentel, dat hy heel bo staan in my lewe, want die bruidegom staan bo alle twyfel altyd getrou. Christus het gekom om die kerk sy beloftes, sy seën, sy teenwoordigheid te kom gee.
Nou die groot vraag wat hierdie beeld, die eerste vraag wat hierdie beeld vir my en jou vra, is ek en jy eksklusief vir Christus? Of staan ons dalk met die een voet in die wêreld en die een voet in die kerk? Staan ons dalk met albei voete in die wêreld wat vir ons so belangrik is? Hoe getrou is ek en jy aan die bruidegom? Leef ek en jy hierdie eksklusiwiteit, hierdie eiendomsmag wat Christus oor ons het? Hoe leef ons dit uit? Leef ek en jy as die eiendom van Christus, die bruid van Christus, die liggaam van Christus? Verslaan en verskeur ons mekaar maar eerder, sê sleg, ignoreer. Kan die wêreld daar buite sien dat ek en jy as kerk, as bruid van Christus, eksklusief aan hom behoort? Maar dan wil die beeld van die bruid en die bruidegom 'n tweede ding sê. Daar's 'n vreugdevolle verhouding. 'n Vreugdevolle verhouding. 'n Blydskap. Want daar's 'n uitsien. 'n Uitsien na die wederkoms. Hierdie vreugde moet deel wees van ons aktiwiteite, van ons doen en late. Ons doen en late in die kerk van die Here Jesus Christus moet 'n vreugdevolle ervaring wees, 'n ervaring van blydskap. En ek en jy het die verantwoordelikheid om hierdie vreugde en blydskap uit te leef, om dit sigbaar te maak. Om te sê ons is bly in Christus. Ons jubel in Christus elke oomblik van die dag, want hy is God, hy is Here. Hy is my verlosser. Hy is my redder. En wanneer hy kom, is ek by hom. Dis daardie vreugde wat ek en jy moet uitleef. Leef ons dit uit? Of blus ons maar die vuurtjie in ander se lewe met ons negativiteit, ons swartgalligheid, ons pessimisme, ons eie ek? Trap ons op ander omdat hulle nie doen wat ek wil doen nie, omdat hulle dink soos ek dink nie? Verskeur ons mekaar met ons woorde en met ons gedagtes? Breek ons die vreugde van hierdie liefdesverhouding af in ons eie lewens en in die lewens van ander? Ek wil net weer sê wat ons verlede week ook vir mekaar gesê het, wat die nagmaalsformulier baie mooi sê. Die nagmaal, die bloed en die liggaam van die Here Jesus Christus verbind ons nie net aan Christus nie, maar ook aan mekaar. So ek en jy het die verantwoordelikheid om teenoor mekaar ook die vreugde van Christus uit te leef. Nie die vlammetjie dood te maak en te blus nie. Maar die derde ding wat hierdie beeld van die kerk as bruid van Christus ons leer, dan met 'n brandende verlange en ywer wees. Hoekom sê ons dit? Die wederkoms is op hande, sê Openbaring. Paulus praat ook in sy leeftyd dat die wederkoms gaan plaasvind, en daarom moet ons met ywer en entoesiasme, met 'n brandende verlange leef en uitleef, want die wederkoms gaan plaasvind. Daardie wederkoms is daardie oomblik wanneer hierdie liefdesverhouding van Christus en kerk sy hoogtepunt bereik. Die wederkoms, die ewige lewe saam met Christus. Dan ontmoet die bruid en die bruidegom mekaar. Is ek en jy as gelowiges, is ek en jy as kerk van die Here gereed om die bruidegom tegemoet te loop? Met eksklusiwiteit, met vreugde, met 'n brandende ywer. Of het my menswees dit al so afgebreek, so afgestop, dat die liefdesverhouding tussen die bruid en die bruidegom lankal nie meer bestaan nie? Mag ons as die kerk van die Here Jesus Christus elke oomblik van die dag so leef, met daardie eksklusiwiteit: ek behoort aan Jesus Christus.
Dis 'n vreugde, dis 'n blydskap, 'n vuur wat ek in ander moet aansteek. Leef ons met hierdie brandende begeer, verlange en ywer om Christus te ontmoet. As ons sê ja, dan moet ek en jy leef met alles wat ek is, alles wat ek het. Om die kerk van die Here Jesus Christus, die bruid van Christus gereed te maak vir die bruiloftsfees wat wag met die wederkoms. In die teenwoordigheid in die huis van die Here. Mag die Here ons seën. Mag die Here ons krag gee om dit te kan doen met alles wat ons is. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Ons troue Hemel Vader, Here, ons kom beskaam staan voor U. Here, dat ons as U bruid nie altyd gereed is nie. Here, dat ons dalk gereed aangetrek is en met vreugde en eksklusiwiteit en entoesiasme leef om U te ontmoet nie. Here, ons kom pleit vir vergifnis waar die eie ek, Here, maak dat Christus eintlik ver van ons af moet wees. Dat ons U so ver wegskuif uit ons lewens uit, want dit gaan nie oor my en my gevoelens. Here, vergewe ons daarvoor, maar ek kom pleit, Heilige Gees, kom steek hierdie vuur van eksklusiwiteit, van vreugde, van ywer en entoesiasme in ons harte aan. Ook as gemeente hier in Blydewil, Here, dat ons met alles leef vir daardie oomblik wanneer U weer gaan kom. En daarom kom bid ek vanoggend, Here, vir elke gemeentelid. Here, U ken elkeen by die naam. Here, U weet waardeur elkeen gaan. Elke siekte, hartseer, verlange. Ek wil pleit, Here Jesus Christus, wees so met elkeen. Hou hulle styf vas in U hand en verseker hulle elke oomblik van die dag, Here, van U grootheid en almag, van U teenwoordigheid. Here, dankie dat ons vir 'n oomblik net kon stil raak en hierdie waarheid en U woord uit lees en hoor. Seën U ons daarin. Here, ons kom bid ook vanoggend vir ons gemeente se finansies. Here, onder grendeltyd waar dit moeilik is. Here, in 'n ekonomiese resessie bid ons, Here Jesus, dat U in die grootheid en almag ook vir hierdie bruid ook sal voorsien. Ons bid dit, Here, want ons weet U God is U Here is nou tot in ewigheid. En ons loof en prys U naam daarvoor. Amen. Ek wil vra dat ons 'n lied gaan sing waar ons ook die Heilige Gees gaan vra om daardie waarheid, daardie liefde ook in ons brandend te maak. Vonk 309, Gees van die waarheid. Gees van die waarheid, U woon hier in my. Maak my gehoorsaam getrou aan U woord. Gees van die lewe, kom maak my weer nuut. Rig my gedagtes, my denke na bo. Gee my die klop van die Vader se hart. Leer my die klank van sy stem. Bring my tot rus in die Vader se hand. Hou my vir altyd by hom. Vonk 309, Gees van die waarheid, kom ons sing al twee die strofes tot eer van die Here. Ook as gebed, ons die Here sal bid, Here, gee vir my U hartklop. Gee vir U vermoë om U te kan hoor. Kom ons sing die 309, vonk 309, al twee die strofes. Thank you.
Ontvang ook die seën van die Here en gaan ons in hierdie dag in sy vreugde en sy blydskap dat ons die bruidegom ook in hierdie dag met vreugde, eksklusiwiteit en ywer tegemoet sal kom. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vreugde gee. Amen.